Goeiemorgen. Het is my baie lekker om vanochtend weer saam met julle te kan wees. En ons is in so'n besondere tyd hier in die kerkjaar, die Pinkstertyd, waar ons herdenk die tyd na die hemelvaart, toe Jesus natuurlijk hemel toe is en toe hy die Heilige Gees gestuur het. En ons leef nou in die bedeling van die Heilige Gees. En daarom is ons vanoggend so saam is hier, dan weet ons ook dat die Heilige Gees ook hier by ons is. Ons tema vir die Pinkstertyd is hoe die Heilige Gees werk. En ons gaan so met verskillende aande van môre aand af, maandag aand tot by donderdag aand, elke aand om 7 uur, ook een bietjie kyk hoe die Heilige Gees op die oomblik dan werk in ons eie lewe en ook in die lewe van die kerk. Vanoggend gaan ons 'n bietjie kyk dat die Heilige Gees mense se lewens verander. So ons groot tema is die Heilige Gees, hoe werk die Heilige Gees? En vanoggend kyk ons daarna dat hy onder andere mense se lewens verander. Maar kom ons bid net eers met mekaar saam. Hemelse Vader, ons is vanoggend in u teenwoordigheid. En u is saam met ons op hierdie pad van die lewe. Dankie daarvoor. Ons weet u is deur die Gees ook vanoggend hier by ons. Daarom aanbid ons u, Vader, Seun en Gees. Praat asseblief vanoggend ook deur u woord met elkeen van ons. Amen. En daar is een mens wat die Heilige Gees praat met een mens heel eerste verstaan dat die Heilige Gees is nie gees op een spokerige manier. Ons verstaan dit partykeer so 'n bietjie moeilik, maar die Heilige Gees is 'n persoon, net soos die Vader en die Seun persone is, is die Heilige Gees ook 'n persoon, in persoonlike hoedanigheid, God wat op 'n persoonlike manier by ons is, ook op hierdie oomblik by ons is, maar ook altyd by ons is, vandat die Heilige Gees uitgestort is. Dis juist die wonderlike ding, dat God ons nie alleen gelos het nie, maar dat hy juist deel word van ons lewe, op hierdie oomblik deel is, of ons nou lockdown het, of waarmee ons besig is, God is deur sy Gees by ons. Ons gaan vanoggend saam lees uit die boek Titus, daar van hoofstuk 3 af en dan van vers 1. Titus 3 vers 1 sê baie duidelik vir die gelowiges om te luister na alles wat die owerhede sê. Hulle mag nie in opstand kom teen mense wat in leierposisies is nie. Hulle moet ook elke kans aangryp wat hulle kry om goed te doen. Vers 2, leer hulle ook om nie van ander mense sleg te praat nie. Hulle moet nie moeilikheid soek nie, nee, hulle moet vriendelik en sensitief wees. Hulle moet met deernis teenoor almal optree. God se goedheid het ons lewens verander. Vroeger het ons ook in dwaasheid geleef. Ons het ons glad nie aan God gesteer nie. Ons was op die verkeerde pad. Die sonde was ons baas. Vers 4, maar toe gebeur daar 'n wonderwerk. God, ons verlosser, het vir ons kon wys hoe lief hy ons het. Sy goedheid was nie lippetaal nie, nee. Hy het ons verlos, hy het dit nie gedoen omdat ons so goed geleef het, sodat hy ons moes verlos nie, nee. Hy het dit gedoen, omdat hy ons baie jammer gekry het. God het ons heeltemal nuut gemaak. Ons is 'n tweede keer gebore, toe ons sy kinders geword het. Toe is al ons sondes afgewas. God het ook deur die Heilige Gees nuwe lewe aan ons gegee. God het ook nie net 'n klein stukkie van die Heilige Gees aan ons gegee nie. Nee, deur die toedoen van Jesus Christus, ons verlosser, het hy die Heilige Gees in sy volheid oor ons uitgegiet.
Omdat hij zo goed is voor ons, heeft hij al ons zondes afgeschreven. Dit tel niet meer tegen ons niet. Ons is nou Godse erfgename. Ons erfporsie is die eeuwige lewe en ons is volspoed onderweg daarheen. Vriende, ja, hier is een mooi klomp dinge wat Paulus hier aan Titus skrywe. En die een mooi ding is oor hierdie wonderwerk wat gebeur, dat God de mens heeltemal niet maakt, dat ons een tweede keer geboren wordt. En dat God deur die Heilige Geest nieuwe leven aan ons gegee het. Dat is een feit, als een mens twee keer geboren is, dan gaan jy net één keer dood. Als jy net één keer geboren is, dan sterf jy twee keer. Als ons geboren is, uit ons naar die vlees, maar ook naar die geest geboren is, twee keer geboren is, dan sterf ons net één keer. Dus die dood wanneer ons lichamelijk zou sterven. En dan leef ons daarna voor altijd. Als ons net één keer geboren is en nooit door die geest weer geboren is nie, dan sterf ons twee keer, want dan sterf ons wanneer ons lichaam sterwe, maar ons sterwe ook in die sin dat ons niet die ewige lewe kan erf nie. Nou die Bijbel is vol verhalen van mensen wat ze levens heeltemal verander het. Ons kan maar denken aan koning Saul, wie zijn leven op een tijd weer God verander is, toe hy onder die profete getel is. Ons kan denken aan iemand soos Saulus, wat op die Damaskuspad tot bekering kom, en dan wordt zijn naam Paulus. Wonderlijke verhaal wat ons in Handelingen lees. Maar daar is baie mense wat in die Bijbel waarvan ons lees wie sy leven so verander het. En dat is net die werk van die Geest, wat in mense sy levens inkom en hulle leven totaal en al omkeer en hulle een nieuwe leven geeft. En as ons verander is deur die Geest, dan gebruikt die Heilige Geest ons ook weer als getuies vir hom, zodat ons instrumenten in zijn hand is, zodat ander mensen kan hoor van hom. En die Heilige Geest gebruikt dit ook om ander mensen zijn levens dan te kan verander. So jy word nie net een nieuwe mens, sommer maar net nie, jy word dit zodat jy ook in Godse dienst kan wees daarna, getuie vir hom kan wees. Die filosoof Immanuel Kant, sy pa, het een wonderlijke ervaring gehad. Hij was een man wie sy leven dier Godse geest verander is. En daar in Pole, waar hij gewoon het, is hij op een dag daar in die woud bezig om te stap dier die woud op pad ergens heen op reis. En toe wordt hij dier drie rovers oorval. Een het sy perd by hom gevat, die andere een het sy beersie by hom gevat, en die andere een het sy gebedeboekie by hom gevat. Hulle vraag toe vir hom, jy het vir ons alles gegeven wat jy het, en hy sê, ja, hulle het nou alles. En die rovers vat die pad, en Immanuel Kant sy pa het, na hy oor sy verdwaasdheid is, toe besef hy, maar jy in die soom van sy kleed wat hy aangehaad het, is daar nog het lompie geld, wat hy daar vastgestik het, of laat vaststik het, juist voor een oomblik van nood. So hy is daarom nie sonder iets nie. En toe vat hy die pad achter die rovers aan, baie vinnig, hy haal hulle toe ook na hulle rikkie in. Hy sê, jong, ek het nie die waarheid gepraat nie, julle het gevra of ek julle alles gegeet, maar ek het julle nie alles gegee nie. Hier is nog een klompie geld wat ek ook by my gehad het, kom vat dit asseblief. Die drie rovers was natuurlijk baie verdwaas. En eers het die een gekom en die beersie teruggegee. Die ander een perd nader gelei en sy perd vir hom teruggegee. Ander een baie skaam die gebedeboekie gebring en dit ook vir hom gegee. Vriende, of hulle levens daarna verander het, dit weet ek nou nie. Maar Immanuel Kant se pa, wie sy leven dier die geest verander is, het dit op een manier uitgelewe wat voor ons eindelijk nie vandag sin maak nie. Daarom, jy is ook in hierdie tyd van ingeperkt wees, werk die Heilige Geest in gelowige sy leven so, dat ons partykeer ook anders optree as wat die wereld eindelijk dink ons moet optree. Radikaal werk of verander die Heilige Geest mense
mensen levens. Daar is op in die Bijbel een ander plek waar daar oproep is om te zeggen: jullie moet nou niet meer dronk word van wijn, maar laat jullie vol word van die Heilige Geest. Beteken dat die Heilige Geest jullie verander. Nou, hierdie verandering van die Geest gebeur een keer in de mensen leven aanvankelijk en dus een groot verandering. En dan is daar eindelijk elke dag waar ons die Geest moet toelaat om ons nog weer op niet te veranderen en ons niet te kan maken. Het is maar een proces. Maar het is een proces waarin ik mijzelf ook oorgee aan die Heilige Geest. Het is amper soos wat jy, sê maar jy het een rugoperatie nodig en jy die chirurg gaan sien en hy sê man, ek kan vir jou iets doen. En dan gaan jy onder narcose en die chirurg doen die operatie. Maar jy het vrijwillig, het jy ingestem om te sê, maak met my soos wat jy goed dink om te kan maak. En als jy na die operatie wakker word, dan is jy herstel, jy is verander. Jy kan nie sommer môre al begin rondloop en bokspring, ongelukkig nie. Het is een proces waardoor jy weer leer om met jou nieuwe rug, herstelde rug, die pad te loop. Partykeer is het maar nog seer in die begin, totdat na die tyd jy heeltemal herstel is. En dan loop jy soos iemand wie sy rug nie meer seer is. Vriende, so kom die Heilige Geest en hy kom verander ons met ons toestemming. En wanneer ons onszelf so oorgee en die Geest ons begin verander, is het een proces. Ons begin nie dadelijk môre al loop soos iemand wie sy lewe totaal al verander het nie, maar so stukkie vir stukkie gee ons toe en ons laat die Heilige Geest toe om ons nog weer nieter te maak en te verander na die mense wat hy ons graag wil hê ons moet na verander word. In Jesus Christus. Alles het so verander, skrywe Titus, dat mense wat in Jesus glo en wat die Gees niet gemaakt is, word erfgename. Ek erf die ewige lewe, ek erf die koninkryk van God. Ja, die Bijbel is vol verhale van mense wie se lewens so verander het. Vriende, die Bijbel is ook vol verhale van mense wie se lewens nie so verander het nie. Mense wat nie vrywillig hulle lewe oorgegee het nie. Hulle het dus ook nie erfgename geword nie. Hulle het dus ook nie die ewige lewe nie. Vriende, vanoggend is daar een ander tekstvers wat vir ons iets wil kom sê. En dit is Openbaring 3 vers 19 en vers 20. Ek lees dit ook graag vir julle. Mense vir wie ek regtig omgee, help ek reg. Ek wys vir hulle wat ek van hulle verwag. Soms moet ek hulle op die regte pad hou, op maniere wat nie vir hulle lekker is nie. Maar ek doen dit uit liefde, sodat hulle goeie Christene kan bly. Nou toe, ek praat met julle ook. Sit skouer aan die wiel, los al die afdraaipaadjies nou en stap net agter God aan. Kyk mooi na my. Ek staan by die deur en ek klop. As iemand dit hoor en die deur oopmaak, sal ek instap na hom toe. Ons sal saam eet, soos baie goeie vriende behoort te doen. Dit is die Here Jesus self wat hierdie uitnodiging rig. Ek staan by die deur en ek klop. Vriende, die Here wil deur sy Gees elkeen van ons se lewe ook nuut maak. Hy wil dit verander. Party mense se lewe is al ver verander op hierdie pad van heiligmaking. Party mense se lewens staan maar nog aan die begin daarvan. Maar ek dink nie een van ons kan sê dat ons nie 'n stukkie van nuutheid elke dag nog nodig het. Jy alleen weet waar op hierdie pad van die lewe jy is. Jy weet of jy al ergens jou lewe oorgegee het, vrywillig, en God toelaat om deur sy Gees jou lewe te kom verander. En jy en God alleen weet of jy dit elke dag gebruik, daai geleentheid. Die Here staan en hy klop, ook aan die deur van elkeen van ons harte. Hy wag dat jy oopmaak, dalk vir die eerste keer, dalk
maar net opnieuw elke dag weer opmaken en om innooi. En dan zei hy, ek beloof, ek kom in. Ek sal saam met jou kom eet, soos goeie vriende dit moet doen. As jy hierdie dalk al lang al uitstel om jou leven te laat verander deur die gees, dan wil ek jou vanoggend uitdaag. Ek deer jou om jouself oor te gee aan die lewende God, dat hy deur sy gees jou leven kan kom nuut maak, jou kan kom verander, soos hy vir so baie mense in die Bybel gedoen het en in ons dag vir baie mense doen, nog steeds. Ek deer jou, as jy dalk nog 'n bietjie huiwerig was hieroor. Ek sou graag wil hê dat jy ook 'n erfgenaam word, regtig, van die Koninkryk van God. Dalk is jy lank al 'n kind van die Here, dan deer ek jou nog steeds. Ek daag jou uit om elke dag nog meer erns te maak met God in jou lewe. Nooi hom om jou lewe nuut te kom maak, te kom verander, elke dag, op 'n nuwe manier. Mag hierdie Pinkstertyd vir ons allemaal 'n tyd wees van nuwe lewens, lewens wat verander word, sodat ons goed kan verstaan ook hoe die Heilige Gees in ons dag en tyd werk. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek weet dat U my lewe deur die Gees kan nuut maak. Kom verander asseblief wat nodig is om in my te verander. Here, ek stel my bloot daarvoor vandag. Ek stel, verklaar my bereid. Ek is vrywillig hierin dat U my lewe kan kom verander. Kom maak my opnuut weer vol van U Gees. Kom maak my lewe weer nuut. Dankie Here dat U hierdie gebed vir elk een van ons wat dit saam bid vir oggend kom waar maak. Ons loof en ons prys U daarvoor. In die naam van Jesus Christus, die Here. Amen. Gemeente, mag jy 'n wonderlike dag hê verder, 'n wonderlike Pinkstertyd. Mag dit 'n tyd wees waarin jou lewe opnuut verander word, nuut word, sodat jy 'n getuienis sal hê om uit te lewe, dat die Gees jou ook kan gebruik as iemand wat ander se lewens deur die Gees kan help om nuut te word. Mag dit vir jou waar wees. Die Here seën ons elke een, sê dat ons in sy vrede kan gaan, die wêreld in. Mag jy sy genade, sy vrede, sy vreugde, die nuutheid van 'n nuwe lewe in Christus, nuut geword deur die Heilige Gees, mag jy dit belewe in hierdie week en in die res van jou lewe. Amen.